In jou sportnuus vanmiddag, voormalige Australiese cricketkaptein Steve Smith het in trane uitgebaars nadat hy om verskoning gevra het vir sy deel in die Balpeter skandaal. Smith, David Warner en Cameron Bancroft is almal geskors deur Cricket Australia vir die incident wat plaasgevind het tydens die derde toets teen Suid-Afrika. Die 28-jarige Smith het vanoggend gepraat by 'n mediakonferensie in Sydney. Hy sê dit was 'n mislukking in sy leierskap gewees. Bancroft en Warner het intussen ook om verskoning gevra vir hulle aksies. Intussen was daar 'n verdere onverwagse verwikkeling met die afrigter Darren Lehman wat aangekondig het dat hy gaan bedank as afrigter van Australië aan die einde van die huidige toetsreeks teen Suid-Afrika. Die Sharks afrigter Robert de Preet sy span aangekondig vir Saterdagoggend se Super Rugby kragmeting teen die Blues op Eden Park. De Preet het net 2 veranderinge gemaak in die beginspan wat verloor het met 46-14 teen die Rebels in Melbourne verlede naweek. In die agterlyn is dit Andre Esterhuizen wat weer fiks is. Hy vervang vir Marius Louw binne center. En op flank is dit Philip van der Walt wat gaan speel in die plek van die geskorste Jacques Vermeulen. En in tennisnuus, die 8ste gekeurde Venus Williams is uitgeskakel in die kwart eindronde van die Miami Open deur die relatiewe onbekende Danielle Collins.